now at the Rugby 10s tournament here at the Home of Gardens. I hope you guys enjoy the content we are bringing. I hope you guys enjoy some of the interviews, some of the people we spoke to. Yes, hope you guys enjoy. Please don't forget to like and subscribe. Hallo, goeiemiddag allemaal. Ik zie bij Gardens se tuiste eenheid na vandag. Hier by die 10s tournament. Vir wie het ons vandag samen ons zo? Simondrianus. Simondrianus, sê my wat is Spaans naam by voorspel vandag? Ek is by Enrich Academy kaptein. Kaptein, sê my, vertel ons 'n bietjie meer van die 10s tournament. Kijk, ons speel voor een vriend van ons, Marcus Plaatjes, een paar jaar geleden aan een ongeluk geweest en hij heeft een paar van zijn vrienden gevraagd om te spelen. So, ons komen uit en geniet die dag voor hem hier zo. Baie dankie. En sê vir my, vir diegene wat jou nie ken nie, waar speel jy jou club rugby? Ik speel niet daarna voor Progress. Sê my jou posisie? Ik speel Vleeland Center. Vleeland Center. Sê my anders, hoe lang speel jy nou al voor Progress? Die jaar gaan mijn 4e jaar dat ik nog bij Pro speel. Jouw 4e jaar. Ja. Anders, baie dankie man. Ik waardeer hy tyd uitgekomen het om ons te gesels. Baie dankie en sterkte vandag voor die 10s tournament. Als je baie dankie en dankie voor die tijd waar je samen met ons kan spenderen. Vandaag het ons baie special gas hier zo. Pali, soos almal hom ken. President van Suburbans. Pali, introduce jezelf een beetje meer. En wie jou niet ken nie? Domein Felix, oorspronkelijk van Kleinskool. Eigenlijk die jaar president van Suburbans. Ja, een paar jaar terug het ons die Rebels begin. Ons het ook toernooi gewen daar. Gisteraan die call-up gekry om vandaag die Androids te kom manage. So dit is maar in 'n nutshell. Baie dankie Pali. Pali, sê my, hoe vaar julle so ver vandag hier in die toernooi? Ons het sover 4 games nou al gespeel wat ons aanbieden is vir die Androids. Vir die Androids Academy. Pali, sê my, is dit hoe werk die formaat die vandag van die tournament? Is dit net uitspeelwedstryde? Hoe werk dit? Ja, wat hulle doen, dit is 'n round robin. Round robin? So ons het nog een round robin game oor. En daarna gaan het naar die semis toe en die final. Okay. Pali, alles sterkte vir vorentoe in die toernooi vandag. Ons gaan julle dobbel en ons gaan ondersteun, ons gaan julle skreeu vir julle. En baie dankie dat jy uitgekom het om met ons te gesels. Ek waardeer dit grootliks. Baie dankie. Baie dankie. Julle. Dankie man. Ons is weer eens hier by Gardens se tuiste nog steeds. Hier by die 10s tournament. I have Tyrese here with me today. Tyrese, introduce yourself please to the people. Hello, I'm Tyrese Aris. I'm 19 years old. I live in Cavender. Tyrese, sê ons 'n bietjie meer van jou rugby journey hierdie jaar. It's mostly senior rugby this year. Played Super 12. We won the finals, man of a match. But I've been mostly playing senior rugby now, under 21 rugby this year for me. Tyrese, sê ons 'n bietjie meer watter posisie speel jy? I play 7-8 in lock. 7-8 in lock. Sê my Tyrese, waar sien jy jouself in 5 jaar se tyd? Honestly, I don't see myself in a professional team. I don't need to play a professional team. So long as I play and I'm happy. Understand? Sê my, waar die liefde begin vir rugby? Where did the love start? My father. My father's been since a young child playing next to the field. You know, just carrying balls, yes. kicking around with the boys and watching the big rugby. Yes. And it was a lovely time. That's where the love of rugby started. With everything, enjoying the vibe,
the occasion. Yes, yes. You understand? Tell me, is there maybe someone that you look up to that you pet in your game after? Marcus Plaatjes. Marcus Plaatjes. Yeah. And someone maybe that played for the Springboks or the All Blacks or the Wallabies? I must think and tell you now. It's probably even. Even is a monster in the Even field. if even if it's it's a monster in the lovely, field, lovely. Tell me, ek hoor 'n rumor dat jy die Rhinos gaan aansluit. Is dit waar? Yes, I'm going to the Rhinos, Northern Rhinos. Northern Rhinos, alles sterkte vorentoe Tarish. Thank you. Dankie dat jy bereid was om met ons te praat vandag. En the sky's the limit, Boeta. No, Ja. Try time. Vandaag is ek hier by Gardens se tuiste, hier by die hok, saam briljante skrimskakel Virgil, kan jy ons sê wie is en vir wie jy speel? My naam is Virgil Grootboom, ek speel by Progress Sê my Virgil, waar die liefde begin vir rugby? van kleins af. Van kleins af, sê my en jou rolmodel, wie nou opgekyk het? Erin Smit. Nagasmit van die All Blacks. Sê my Virgil, hoe was jou Kruivenbeek experience geweest? Dat is baie lekker geweest Baie lekker geweest. Sê my, wat jy go vir hierdie jaar? om weer op te speel. Om weer op te speel. Sê my, jou span waar jy voor vandag gespeel het, die by die Kens tournament? Androids. Vir die Androids. Vir die Androids, okay. Sê my, Virgil, hoe jy die experience vandag gevind, die by die Tens? Ja, geniet baie. Jy het baie geniet? Virgil, baie dankie en alle voorspoed en sterkte veel vorentoe vir hierdie jaar en hierdie seisoen. Dankie man. Baie. Wat sê jy nie? Lekker so right meneer man. Hoe voel het na die game? Hoe voel het? Ja, is lekker voor die fiksheid. Lekker voor die fiksheid. Anders zien we ons afleveren volgende week. Ken ik lekker rest. Nee, lekker nie. Lekker. Sta toe. Ja. Wanneer jy kop inkry in die vlog. Kan hier nou so weer vandag nie? Nee, het is een lekker vibe, koning. Is dat lekker vibe? Lekker, ja. Ons is bij hier. Ons is niet een Net daarna. Ons is dus ja, wie de dag. Ons het Kayla en Angelique ook hier zo vandaag. Ja, nee. Het is lekker hiervan. Mikaela en Angelique. Altijd, mos. Altijd, ja. Zij staat toe. Vat ons weg. Ja, kijk hier. Vat ons weg. Zullen we verder aan gaan. Hier viper lekker bonen ten hagen. Steeds. Ik ken ook niet die teams en namen, maar ik denk dat ik het misschien beter vertel. Zo Tamper, is hij? Ja, als BD Blues. BD Blues het tens, ja, dat is tens real. Alle tens erin. Dat is R10.000 prijs voor die winnaar. Lekker. Ons is een mixspan. Ons gaan currently semifinal speel. Ik weet nog niet in wie die span wat nou weer gaan naar semifinal spelen. Lekker, dames. Ons hoop maar voor die winnaar.
What are the champs? Alles wat is op tik vat en almal in man. Ja. Awan. Hoe veel is kan? Awan. Kom man. Leg voor. Kom. Sien, laat me jaga sien uit. Is baie donker man hier. Ja. Zoveel is maar een lach voor mij. Blauw bij die blauw. Moments later. Bros, it's a video, my guy. It's a video. Hoe voel je na die game? Yo, na die final, yo. Kan sing aan kop, yo. Yo, haker positie naar de positie. A few inches later. Let's go, bros. Let's go. Ik zeg bos, ik speel in rugby met kindersgeld. Die mensen recognize me. Please, take us away. Don't forget to like and subscribe. Like and subscribe, yeah. Big Name Media. Is here with me? Please don't forget to like and subscribe. Do us a big favor. Thank you guys. On Big Name Media. Thank you guys. Like and subscribe. Big Name Media. Let's go! Let's go, Asoka, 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 Asoka,